Lukas 21 verse 34 tot 38. Hier sê Jesus self dat ons moet versigtig wees waarmee ons besig is. Ons kan so afgestomp raak, so gewoond raak aan al die dinge in die wêreld dat ons vergeet dat die dag van die Here kom. Dat daardie besonderse dag kom en dat dit skielik gaan kom. Kom ons wees nie oorval met daardie dag nie. Kom ons doen wat hier staan. Jesus wat sê, maar wees waaksaam en bid altyd deur, dat julle die krag kan ontvang om deur al hierdie dinge wat gaan gebeur, behoue deur te kom en om voor die Seun van die mens te verskyn. Kom ons bid dat die Here ons elke dag sal deurdra, ongeag wat ook al om ons gebeur, dat die Heilige Gees ons sal herinner aan wie hy is elke dag, dat ons hom sal beleef elke dag. Kom ons bid dit ook vir die mense om ons, ons geliefdes en ons naastes. Kom ons bid dat ons sal onthou wie God is en dat ons gereed sal wees om voor hom te kan verskyn. Dat ons nou al die geleentheid sal gebruik om te sê, ek wil elke oomblik van die dag voor die Seun van die mens verskyn.